Goeiedag almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie weer eens dat ek die voorreg het om julle te kan bederf vanoggend met 'n woord, want dit is 'n bederf om woord te kry van God en dit dan natuurlik te deel, want ons kan mos nou nie stil bly oor die woord nie of hoe. Nou gister het ek met julle gedeel oor dat ons moenie die krag van God onderskat nie. Nou vandag wil ek met julle deel: moenie die liefde van God onderskat nie. Ek dink baie keer in ons lewens as ons deur 'n tyd gaan wat dinge net nie reg loop nie, dan wonder ons, maar is God ooit nog lief vir my? Want kyk wat gebeur alles, of alles is net teen jou. Jy word seer gemaak of jy word selfs ingedoen. Dan wonder jy, maar is God ooit lief vir my? Kind van God, ek kan jou beloof, God is oneindig lief vir jou. En ek kan vir jou sê, dit breek vir hom erger as vir jou. Nou gaan jy vir my vra, maar hoekom laat God dit toe? Dis nie noodwendig God nie. Dit is die sondige natuur van ons wêreld. Onthou, God het vir almal 'n vrye keuse gegee. Maar God het dit wel in sy hande om die wat jou seermaak nie ongestraf te laat bly nie. En dit is wat God sal doen. God sê vir ons, die wraak kom jou nie toe nie. Los dit vir my. Ek sal met hulle afreken. En kind van God, daar is baie, baie stories in die woord. Veral toe die Israeliete getrek het uit Egipte en hulle moes teen konings veg en hulle moes stede betree en dit. God het vir hulle die oorwinning gegee. Want hoekom? Daar was soveel verkeerde dinge in daai stede gewees. So vir my wys dit, God sal nie die wat jou seermaak ongestraf laat bly nie. En uit liefde uit sal hy laat regverdigheid geskied. Want dis hoe lief God vir jou is. Ek meen, Johannes 3 vers 16 is een van die bekendste verse en wat eintlik God se liefde opsom. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gestuur het. Dit som die liefde van God op. En soms voel dit God straf jou. Maar weet jy, God straf jou nie. Soms sê God nee. Hoekom? Want dis uit liefde uit. Want hy weet, dit wat jy nou wil hê, waarvoor hy nee sê, het jy nie nou nodig nie, of dit gaan jou meer skade doen as goed. En dit word ook uit liefde gedoen. So my boetie en sissa, ek wil hê jy moet vandag vat ter harte en weet, God het jou oneindig lief. Al sê God soms nee, al is daar dinge wat soms nie reg is in jou lewe nie, God het jou lief en regverdigheid sal geskied en sy liefde sal aan jou getoon word. Hou jy net vas aan hierdie kosbare liefde van Jesus Christus. Vader, ek bid vir my boetie en sissa. Ek bid dat hulle nooit sal twyfel in die liefde van Jesus vir hulle nie. Ek bid dat hulle nooit sal ophou glo in die liefde van Jesus Christus nie, want die liefde van Jesus is wonderbaar. Dankie Here in die kosbare naam. Amen en amen. Lekker dag vir elkeen verder. Kyk mooi na julleself en ek gaan dit nou sê, Jesus het jou baie lief.